Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oordeenking tyd. Lekker dat jy hier is. Ons is in die Psalms vir die winter en ons is vandag en eintlik vir die res van die week gaan ons in Psalm 18 wees. Nou Psalm 18 is seker een van die top 5 psalms wat daar is, né? Nee, al die psalms is great, maar Psalm 18 is amper soos Psalm 23, né? Nee, die Here is my herder. Dis daai groot psalm. So kan ek jou sê, Psalm 18, lees hom dalk vandag vir die eerste keer deur en dan gaan ons stuk vir stuk hom hanteer tot en met Saterdag. So 'n lang tydjie in Psalm 18, want dit is 'n amazing psalm. Kom ons begin. Psalm 18 vers 17 tot 18 sê: "Uit die hoogte het hy sy hand uitgestrek, my gegryp, my uit die watermassa opgetrek. Hy het my weggeruk van my magtige vyand, weg van my haters, want hulle was sterker as ek." Ek het met hierdie versie begin omdat ek dink jy weet al by nou, een van my gunsteling beginsels in die Bybel is die sewende hand beginsel. Die hand van die Here op jou lewe, in jou lewe. En ons het daaroor gepreek en gepraat dat daar's 'n hand van die Here wat uitskiet na jou toe en jou hand gryp. En ons het gepraat daaroor as 'n kind daar in die see of in die water speel en jy ruk jou hand, gryp hom en jou hand en sy hand word een en jy trek hom op, né? Petrus wat op die water geloop het en gesink het, daai hand van die Here wat uitgeskiet het om hom gehelp het. Hier's die woorde. Here, U skiet U hand uit en U ruk my uit die watermassa op, want ons het vyande. Ons het haters. En as jy 'n great lewe het en geen vyande en haters het nie, wel, daar's 'n duiwel. En hy haat jou. En daar's siekte en daar's demone en daar's aanvalle en daar's versoekings. En hy sê: "Here, U red my uit hulle almal uit, selfs die wat sterker as ons is." Nou, mens, kom ek sê vir jou, die duiwel, die vlees en alles, sonder Jesus is die vlees sterker as ek en jy. Sonder Jesus is die duiwel sterker as ek en jy. Dis bonatuurlike geestelike magte wat ek en jy nie kan oorwin sonder Jesus nie. So hy sê, selfs teen my vyande wat sterker as ek is. So mens, wil jy nie vanoggend sê: "Here, hier is ek," Psalm 18. Here, red my met u magtige, kragtige, sterk regterhand. Here, plaas U hand op my, plaas U hand in my lewe, plaas U hand op my kinders, plaas U hand op alles wat ek doen, Here. Here, daar waar daar sonde en versoeking en verslawing is, Here, ek kan myself nie red nie. Oeh, Here, mense, ek praat met so baie mense wat sukkel met verslawing en goed. Jy kan jouself nie red nie. Dis die kragtige, magtige hand van die Here wat jou moet uitruk. Het jy 'n kind vir wie jy wil bid, waar die Here hom moet uitruk? Dat die hand van die Here hom uit daai watermassa uitruk. Kom ons bid dit saam vanoggend. Hemelse Vader, ons kom vanoggend en ons sê ons maak staat. Ons vertrou. Ons hoop is in die hand van die Here. Here, ons weet daar is sekere omstandighede en situasies wat mens niks kan doen nie, wat menslike krag nie werk nie, waar die vyand se krag sterker is as ons krag. Maar dan die hand van die Here. En daarom, Here, ons land, ons finansies, ons verhoudings, ons kinders. Here, ek bid in die naam van Jesus, steek u kragtige regterhand uit en red hulle, ruk hulle uit, Here. Ruk hulle uit, Here. Ek bid vir verslaafde mense, ruk hulle uit, Here. Ek bid vir mense wat vasbrand met finansies en geld en huise verloor en kontrakte. Here, met u kragtige regterhand verlos, Here. Dankie daarvoor, Here. Ons glo dit, ons vertrou dit, ons kyk uit vir dit. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.